Goeiedag Morletta en allemaal wat saam kuier vandag. Ek is Johan Kelber en ek het die groot voorreg om al die muziek en aanbidding in ons gemeente te doen. Een van die grootste fundamente waarop ek my perceptie van worship aan God bou, is die feit dat hy homself in ons instort deur sy gees, spesifiek sy kreativiteit. Die eerste feit wat ons van God lees en leer uit die Bybel in Genesis 1, is dat hy iets geskep het uit niks. En nog meer, het is so wonderlik dat ons as sy kinders daarmee kan identificeer, omdat hy in sy volheid homself in ons belê het, homself in ons uitgestort het. Hoor bietjie wat sê Paulus in sy brief aan die Romeine in hoofstuk 5 vers 5. Hy, dit is God, het sy liefde in ons harte uitgestort, deur sy Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Hoor ek wat sê Paulus bietjie verder in Efesiërs 2 vers 10. God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. As God in sy volheid in ons lewe dan, kan ons kreatief wees en hom verheerlik deur sy gees wat in ons woon. Jy hoef nie 'n superster te wees of te sing of musiek te maak of perfek te wees nie, om kreatief te wees nie. Daar is baie ander dinge wat jy kan doen om kreatief te wees en God in jou te vier en om te geniet. Jy kan gaan tuin maak, jy kan 'n stuk papier vat en 'n eenvoudige tekening maak. Of jy kan kreatief wees met woorde, gaan skryf 'n gedig of 'n mooi story of 'n kort verhaal, of dalk jou verhaal. Kom ons doen dit vandag. Kom ons doen iets kreatiefs wat ons nog nooit gedoen het nie en sê dankie dat God die koning in ons lewens is. Koning van my hart, koning van my lewe, U wil ek bemin, U lof my sang vir U.